Die volgende stelling word gemaak. Indien verbruik op 100 plus 0,7 is, dan is besparing gelijk aan minus 100 minus 0,7 i. Is dit waar? Nou, ons weet dat verbruik bestaan uit een autonome gedeelte en een geïndiseerde gedeelte. Om te kyk of hierdie stelling waar is, moet ons die twee met mekaar vergelyk. Kom ons begin deur na die geïndiseerde gedeelte te kyk. Nou wat sê die geïndiseerde gedeelte vir ons? Indien daar 'n toename in inkome is, gaan daar 'n toename in verbruik wees. Maar ons bestee nie die volle toename in inkome nie, maar slegs 'n gedeelte in ons voorbeeld 0,7 daarvan. Ons gaan ook sê indien inkome met 'n rand toeneem, gaan ons 70 sent daarvan spandeer. En die ander 30 sent, wat word daarvan? Ja, ons gaan dit spaar. So, ons kan sê, indien inkome toeneem met 'n rand, spaar ons 0,3 of 30 sent daarvan. Inkome neem toe, sekere gedeelte word verbruik, en die ander gedeelte word gespaar. So ons spaarrekening, die saldo op ons spaarrekening gaan, toeneem. So dis plus en nie minus nie. Dit is dan die geïndiseerde gedeelte. Kom ons kyk 'n bietjie na die autonome gedeelte. Nou vir die meeste van ons, indien ons inkome 0 is, gaan ons uit ons spaarrekening onttrek. So ons onttrek, ja, so spaarrekening verminder. Met hoeveel? Ons spandeer 100, so spaarrekening verminder met 100. So, indien dit die verbruiksfunksie is, sal die korrekte besparingsfunksie gegee word deur minus 100 plus 0,3